Kyk, ek sê mos nou al heel dag vir julle nou van hom Pieter Groenewald, leier van die Vryheidsfront, die minister van Correctional Facilities is. Die manne loop seker bang daar buitekant rond, van al die manne wat so siek notes gekry het. Tronkstraf, dan kry hulle 'n siek, gat net siekeboek toe, skryf vir my 'n nota, huis toe. Manne is op die golfbaan. Manne loop sterk daar buitekant rondom Pieter. Jy weet om Pieter dink aan hulle. Jy weet gisterand toe om Pieter gaan slaap het, toe sê hy manne op hulle op sy gedagtes. Om Pieter moet sommer hy dokters ook iets sort. Ek weet om Pieter dink klaar aan die goede. Ek weet dit weet julle. Ja, Pieter kom. Dit gaan nie, ek het vir julle gesê. Julle gaan sien, hy dokters wat so gesê het, die man is op dood se drempel, hy moet gaan lê by die huis. Na die siekeboek stryd huis toe, maar dan speel die manne golf. Hulle is nou al 15 jaar hier buitekant. Goed geld gesteel, goed geld gesteel. Tronkstraf gekry. Sieknood gekry en huis toe. Hy man moet terug, hy man nou worry nou. Ah, waar hulle is, dit is nou op die mag vanaand. Ja, wat gaan Pieter met ons maak? Is om Pieter se, hy werk van Pieter nou. Hulle is onder om Pieter se jurisdiction. Hy's vas.